Geluk met die moving target. Ja. Ek sal sê, sit hom deur en dan wanneer hy op die regte plek kom. Ja, ek wil net sien dat die hoogte van die ding. Ek dink dat hierdie hoogte is nie kos nie. Hy loop baie vinnig. Kom in sy prop gevat. Nie graag miskiet nie, ek wil die first time met ons in kry. Ja. Kom hier eens. Ek gaan my hierdie pad hier so deur. Dan gaan hy daar aan ry, maar ek gaan ek net van as hy nou weer hier verby kom, dan druk hy die pyp voor hom, maar eers as hy terugkom, hoor. Okay. En dan gaan hy stilstaan vir 'n sekonde om te ry daar. Dan gaan ek hom net gou. En so kyk hier so. Kyk hier my pakkie. Kyk hier. Jy is fucking slim. Kom. Is dit kies stokkie? Ik heb nog een baie gereik. Ik heb nog een gewrig skiet nie, wat ek wil mooi in die spier kry. Ja. Kijk, kom hier so sien. Ach, hy is van my. Ons kan iets hier waar my belang stel. Hey! Kom lê gou hier so in sy hof. Ons gaan kan trigger om aan ietsie te ryk. Miskien as ons weet nie wat hier in. Ek ook nie. Dit is net 'n vreemde reukie hier so sit dan. Kom gou hier so in sy. Is dit kyk hier so vreemdlak? Ek sal dit sien. Hey, sien nou, kyk hier so. Kyk hierso. Kyk dokter, hier is jou opportunity. Ja. Hierso, kyk wat hierso. Kyk hier. Jy love jou vleeplak. Hierso. En so kyk. Nou is baie van maar net die kans van vat as hy verbykom, maar net op ek tref hom reg. Ek sou sê sit hom hierso deur. Hou hom in daai rigting. En dan as hy op daai plek is, laat hom waai. Dit gaan werk. Wat is hy? Wat was dit? Hy is in die mem spiere. Sien nou. Ag nee, nou gaan jou oë moeg raak.